gewilligheid. En nie net uit 'n gewoonte. Ja. Goeie gewoontes ook. Goeie gewoonte, As ja. goeie gewoontes ook. Daar's baie goeie gewoontes om in kerk toe te gaan, is 'n fantastiese gewoonte in my lewe, né? So daar's goeie gewoontes. Dan die vierde een is die commitment wat ons dan nou werk. Met ander woorde, as jy praat van 'n commitment, is daar 3 stappe voor daai tyd. As jy wil commit om op te hou rook, daar 3 stappe voor daai tyd wat eers moet gebeur. Jy moet intensief fokus. Jy gaan nie nou winkel toe stap om 'n pak twak te gaan koop nie. Jy gaan dit nie doen nie. Commitment, en dan die 5de een, iets van wat jy net nou gesê het, dan begin my karakter. Begin my karakter verander en begin my karakter volgens die goeie gewoontes of volgens die commitment waartoe ek my dan neergesit het, begin my karakter my verander. Nee, begin my karakter in my verander. Begin ek 'n ander mens word. Ek hou daarvan altyd om as ek by daai enetjie kom, my draai in die Bybel te gaan maak met 2 Korintiërs 5:17. As iemand in Christus is 'n nuwe mens. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, alles het nuut geword. Dit is vir my 'n skitterende teks om mense te help in terme van die aflê van ou gewoontes en die aanleer van nuwe gewoontes. Want jou karakter as iemand in Christus is 'n karakterteks. Is nie as iemand die Here se dinge doen nie. Dis as jy in Christus is, jou karakter wanneer die ou dinge verbygegaan. Dan is nie geword in jou lewe. Okay, ek was sommer om so, toe jy net nou gepraat het, hoe dan, miskien moet ek gou die papier gaan haal. Ek het hom daar neergesit, en gedink een of ander tyd, en toe het ek nou 2 van hulle al weggegee vir mense, dus kom jy nou net 4 is, want ek het 6 gehad. Okay. En ek dink tog die ander ding is, as jy met 'n nuwe gewoonte wil aanleer, om soos daar, ek dink dit staan iewers in die kop van, as jy begin klein, as jy nou wil besluit, ek wil nou push-ups doen of iets wil doen, doen dan net 1 op 'n aand. Moenie sê, nou gaan ek 20 doen, dan kom jy by 2. Nee, jy breek jou eie spoed, nee. Dan kan jy in elk geval nie eers voor daar kom. In hierdie hoofstuk 5, hoe om my best way to start a new habit, word die bietjie ietsie geskrywe oor habit stacking. Nou ek dink daar is sin onderstreep, nou kry ek hom nou nie skielik nie van die ding van habit stacking. 75. Daar sê, ja, hier is nou by bladsy 72. Van hierdie Diderot, wat nou met hierdie ding gewerk het, en die tendens, waar is dit nou? The cycle. Many human behaviors follow this cycle. You often decide what to do next based on what you have just finished doing. Daar staan hy onderaan bladsy 73, so in daai tweede laaste paragraaf nie. Met ander woorde, ek het hom nou heeltyd gesoek, die hele ding van, as ek dit, my karakter wil verander, as ek wil 'n nuwe gedrag aanleer, is dit soos 'n cycle, jy bou op dit wat jy reeds reg gekry het. Op die 1% sit jy 'n 2% by, 'n 30% by, ensovoorts. Okay? Nog enige ietsie? Nog enige iets uit domheid? Ek wil graag dat ons net voor ons tyd klaar is, net so vinnige oog gooi op elkeen. Eintlik is dit nodig dat 'n ou hierdie goeders maar gaan lees en inhoefen. Jy verloor dit vreeslik maklik. En die slegste plek om dit te verloor is natuurlik wanneer jy in 'n pastorale konteks sit en jy vergeet dit. Maar ek dink nog 'n ding met die habit stacking is, as jy in momentum is dit makliker om 'n habit te bou. Ja. As jy skorrelgoed was, dan is die volgende habit wat jy eintlik moet volg is om dit weg te bring. Of af te droog en dan weg te bring. En so gaan dit. Dus jy bou 'n habit op 'n habit, maar dit is ook dit klein stappies. Ja. Ek onthou uit met kinderdae. Ons was 3 kinders. Sussie, Boetie, Sussie. En ma het kos gemaak Sondag en die 3 kinders het die skottelgoed gewas.
was horribaal. Dit was eenvoudig horribaal. Een het gewas, een het afgedroog, een het weggepak en volgende Sondag roteer ons net. Toe begin ons agterkom, my 2 oudste susters, albei musikaal en so aan, en toe het ons begin agterkom, dat dis die tyd om saam te sing. En toe het ons begin saam sing. En tot vandag toe nog, sing ons maklik saam, en dit begin by die skool, wat ons gehad het. Ja, maak het lekker. Ons het dit net doodgewoon lekker gemaak, om saam te sing. En ek dink baie ander goed in 'n ou se lewe as dit sleg is, sit daar iets anders daarby saam, en maak dit lekker. Ek weet nie of die hele werk, vir ons het dit gewerk, ons sing tot vandag toe, my oudste sis is nou al 77, nou moet jy daarom onthou, toe was sy in standaard 3, hoe oud is sy in standaard 3? 9. So 12. 12. Nee, 12 standaard 5, 3, dat is so 10. 5 jaar is 10. So Ja, 10. 19 jaar. Ja, ek dink sy was daarom nou nie, miskien was ek in standaard 3. Ja, ek was in standaard 3. Ek was in standaard 3. Sy is 3 jaar ouer as ek, my ander is 3 jaar jonger as ek. Nee, ek jok ook alweer. 4 jaar en 6 jaar. Hoekom ek by 3 jaar en 3 jaar uit nie, ek weet ook nie meer nie. Maar in elk geval, dit het vir ons lekker gewerk. En sien ook van 'n beloningsstelseltjie inbou, né? Beloningsstelsel wat tot vandag toe nog werk vir ons. Werk nog steeds. My oudste is besig om van 'n merwe familie na te vors. Glad nie vir my lekker nie. Ek is nie 'n ou wat in die geskiedenis indelf op daai manier. Maar nou is my vreeslik lekker om haar lekkerte uit te buit en vir haar te sê, luister, ek wil graag weet wie was my ouma grootjie se grootjie gewees. Sorg dit vir my. So oor 'n dag of 2 dan gooi sy dit vir my terug. Dan sorg dit my, dan kry ek vreeslik lekker. Want dan het ek 'n plaasvervanger gekry vir my navorsing wat ek nie van hou nie. Okay. Goed, kom ons gaan gou na die environment ene toe. Dis nogal vir my baie lekker ene gewees om te lees, hoofstuk 6. Was nogal vir my baie lekker een om te lees, die environment wat meer matter. Ek het die woord hier by environment en die woord konteks ook geskryf. Die konteks. Ja, kom ons dink nou net aan 'n voorbeeld. Wat is die voorbeeld wat ek aan gedink het? Die verskil in konteks in 'n Vrydag aan kroeg en 'n Sondagoggend erediens. 'n Ou sal nie in die kroeg Vrydag aand sy geloofsbelijdenis hardop gaan sê nie. En hierdie ou gaan nog nie in die erediens sy 7de bier oopmaak nie. Dis maar wat in my kop gegaan het toe ek die hoofstuk gelees het. Dat ons dikwels die verkeerde kontekste opsoek waarin ons dan verkeerde gewoontes leer. Ja, dit is daai dat jy maak die omgewing reg vir dit wat jy op waantoe jou pad is. Sal ek sê. En dan hy hier sê dit is die environment speel die omgewing speel 'n belangriker rol as wat motivering speel. Hou iemand net uit die verkeerde omgewing uit, dan speel dit klaar 'n baie groter rol as om in die verkeerde omgewing te gaan sit. En toe dink ek aan Obadja, die boek aan Obadja in die Bybel, waar hulle vir Obadja gesê het, Obadja as profeet, kom jy na ons kant toe. Toe sê Obadja, nou wys, julle kan na my kant toe kom. Ek gaan na julle kant toe gaan nie, want die omgewing daar is nie goed vir wat ek moet doen nie. Kom julle hierdie kant toe. Dan kom ons praat. Kan 'n mens dit nou vergelyk deur te sê, jy het nou 'n tipe van 'n toxic environment by die huis. Ja. Dan gaan jy nou kerk toe en ons sing haleluja en dit gaan net te lekker en goed. Dan jy mos nou hierdie sekere gevoel in die binnekant van jou, né? En dan gaan jy nou terug na die toxic verhouding toe. Dan kan jy nie